Dit is Sondag en vandag se tema is onthou die groter prentjie. Ek sien iemand sê, jy weet sommer dat dit vandag nie 'n lekker dag gaan wees nie en sleg gaan uitdraai as jou kleuter al vroegoggend vir jou sê, "Oh." Ek dink ons is allemaal in die tydperk van die mensdom se geskiedenis waar gereeld in "Oh" gehoor word, die klank van moeilikheid. Wanneer 'n mens in buitebeheer omstandighede is, verander die manier waarop jy alles wat rondom jou gebeur interpreteer. Dr. Henry Cloud het destijds by die Willow Creek konferensie verduidelik met die behulp van 3 letter P's hoe dit gebeur. Jy doen argumente op halwe A om die resultaat B te kry, maar dan gebeur dit nie, soos om bijvoorbeeld iets te verkoop en dit gebeur nie. Dan interpreteer jou brein dit nou in die eerste P persoonlik. Op daardie persoonlike manier voel jy dan, waarom het die verkope nie gebeur nie? Wel, jy interpreteer dit nader aan jouself, dis omdat ek niks werd is. Jy maak dit persoonlik negatief. Wanneer jy dink jy is nie goed genoeg nie, dan gaan het oor na die tweede P, en dis namelijk pervasive in Engels, in Afrikaans veralgemenend. Want nou is dit nie net een kliënt, jy dink dis allemaal wat so voel. Dit gaan na 'n ander deel van die brein wat globaal gaan, en alles is nou verkeerd en sleg. Jy weet, my hele lewe voel nou 'n mislukking, want ek veralgemeen dan oor al die ander terreine van my lewe. En dan gebeur nog iets slegs. Jy kry byvoorbeeld 'n e-pos en dit versterk die vorige 2 P's en nou is jy heeltemal psigologies in die moeilikheid, want die derde P is, jy dink nou, dis permanent. Jy dink, dit gaan altyd so wees. Niks gaan verander nie. Die vraag is, hoe verander 'n mens hierdie negatiewe denkpatroon? En die geheim is om na 'n groter prentjie te kyk en te besef hierdie is net 'n enkele incident. Dis net 'n stukkie van 'n groter legkaart. Jy kyk na jou gedagtes wat net fokus op die enkele slegte situasie en dan betwis en weerlê en beïnvloed jy dit met God se woord. Want God se woord help jou om 'n groter perspektief te hê, om die hele prent so gestel dan te sien. Soos Israel. Hulle het net hulle stukkie ellende gesien. Maar Jesaja kom wys vir hulle, daar is 'n baie groter prentjie. Dis ongeveer 700 voor Christus, en vir bykans 40 jaar het die Jode nou al ervaar dat die Assyriërs hulle met vrees en met verwoesting bedreig. 5 keer het die Assyriëse leer hulle al aangeval en alles voor hulle vernietig. Maar Jesaja vertrou die Here en bring 'n boodskap van hoop vanuit die Here se oogpunt. Ons lees in Jesaja 11 vers 1. 'N takkie sal uitspruit uit die stomp van Isaï. 'N loot uit sy wortel sal vrugte dra. Die gees van die Here sal op hom rus. Die gees wat wysheid en insig gee. Die gees wat raad en sterkte gee. Die gees wat kennis verleen en eerbied vir die Here. Jy sien Jesaja vertel van die komende Messias en God het vir hom 'n kykie gegee in die groter prent. Ons weet nou die Messias het gekom in die persoon van Jesus Christus. En as jy Jesus in jou lewe innooi, dan werk die Heilige Gees die eienskappe van wysheid en insig, van raad en sterkte, van kennis en eerbied vir die Here in jou en jy dra dit dan deur na die lewe. So jy en ek is nie magteloos nie. Die Gees bemagtig jou wat vir Jesus innooi as die Here van die lewe. Kan jy dink hoe wonderlike samelewing sal saamwerk en saamwees waar hierdie eienskappe van die Gees heers? Trouwens, Jesaja spel dit uit in byvoorbeeld vers 6. Wolwe en skape sal dan saambly, luiperd sal tussen bokkies lê, kalvers, leeus en voerbeeste sal by mekaar wees en klein seentjies sal vir almal sorg. En dan sê vers 9, op my heilige berg, sê die Here, sal niemand kwaad aanrig of iets verniel nie, want die aarde sal so vol wees van die kennis van die Here, soos die see vol water is. Hierdie konkrete beeldspraak wys net, dat wat oënskynlik onmoontlik is, moontlik word in die Messias se heerskappy. Daar is hoop, en hierdie hoop is in Jesus. Dis die groter prent. Daarom vier ons Kerstyd, om die groter prent te bly onthou, omdat God mense so lief gehad het, dat Jesus vir ons gebore is, en hy deur sy gees in ons, ons wil lei na die beter prent. Ons is nie magteloos nie. Ek en jy is in Jesus bemagtig om die goeie te doen, want ons werk saam aan die groter prentjie. So, onthou die groter prentjie. Die Heilige Gees sal jou hiermee help. Kom ons bid.
Heere, dankie dat U vir ons 'n groter prentjie gee. Dat ons juist deur U Gees bemagtig word om te bly goed doen. Amen. Mag jy met Godse hulp geïnspireerd leef. Ons sal bly wees as jy help om hierdie inspirasieboodskap by nog meer mense te kry. Volg die skakel wat op die skerm is of onderaan aangedui is. As jy gereeld inspirasievideo's wil beleef, volg ons op die YouTube kanaal of volg ons op Facebook. En vind nog meer inspirasie by ons webblad www.inspireguru en let op, die guru word G-U-R-O-U-X gespel, inspireguru.com. Leef geïnspireerd.